Goeiemiddag. In ons vorige les, dat is een beetje gekeken naar die vloerplan. So, hier was die vloerplan geweest. En toen daarna het ons gepraat over die beplanning van die elevasies. Ons gaan specifiek naar die westelijke elevasie teken. En zo vlugtig daar die raadklip. Hier is die schematische uitleg wat hulle volgens die vraag van ons gegeet. Wat ik dan gedoen het, ek het al die matisse vat eerst gedeel met 50, om dan daai te krijgen. Een paar goeie grade hier, so die grade soos het op die dakskiedienster gewees het, so die grade was aangeduid als 30 grade daar so. Ons kan maar ook met ons driehoeken gemeet het. Verder wat my belangrijk was, was die hoogte gewees van die voltooide vloervlak, bo die natuurlijke grondvlak. Dit het ek gekry vanuit die deersnee elevasie, die schematische uitleg wat op die vraagplaatsy was. So dit was 300, want dit was 150 per trap. 150 plus 150 is 300, plus dan het hulle gegee 100 tot bij die bokant van die betonblad en dan een verdere 25 vir die skriet. So dit is dan die voltooide vloervlak, is een totaal van 425 bo die voltooide, ach, bo die natuurlijke grondvlak. Dit gee dan vir 8,5 mm. Wanneer ik met deze elevatie begin, sal ek dan begin met die natuurlijke grondvlak. Ek het vir my een lijn getrek daar vir die natuurlijke grondvlak, so my constructielijn eerst. Die volgende vlak gaan voor mij die voltooide vloervlak wees. So die 444, ons het nou gesien, ja, dit is 8,5 mm. So ek meet met 8,5. Dat is hy. En ek trek ook eerst net die constructielijn. Daarna sal ons gewoonlik die plafondvlak aandui, bo die voltooide vloervlak gemeet. Op hierdie stadium het hulle dit nie gegee nie, maar wat hulle wel gegee het, was die hoogte van die fasie plank of waar die windveer is. Die bokant van die windveer, daai hoogte daar, so gee hulle vir jou dan as 2970, gee vir jou 59,4 mm, maar 59,4 mm gemeet vanaf die natuurlijke grondvlak. So 59,4, so 59,4, so omtrent daar. En kan ek die ooreenkomstig daai lijn trek daar. Dis dan aan die bokant van my windveer, as ook die bokant van my fasieplank. Nou kan ek my dakse informatie trek. Ek trek het hier vanaf deur dakinformatie, so op die kant van die dak, so waar my windveer en my fasieplank gaan wees, ek en aan die middel van die dak gaan daar wees. Nou kan ek ook my hoogte gebruik wat hulle vir my gegee het, so wat 91 mm was en ek kon het gemerk het, of wat ek alternatiefelik kon gedoen het, ek kon sommer my 30 graden driehoek gebruik het, wat ek weet die hoek waar teen die dak lê is 30 graden, en ek projekteer het uit daar vanaf so intoe, en dan daar vanaf so intoe, en die boord nou recht deur die punte gaan. Was hy? Die windveer het die hoogte, en hulle geveer die windveer sy hoogte apart, gele dit vir windveer, so hoogte was 300, by 75 by 10, so beteken 10 mm dik, 300 meter, 300 mm loodrechte hoogte, so ek met 300 mm so vat, 300 gedeeld door 50, geef weer 6, so geef my 6 mm daar, en aan die 75 is daar een biekie van die oor, sy lippie, wat die oor hang op die kant. Kijk, so daar is my windveer, en ons moet nou begin donker in teken, dan is hy sommer klaar afgehandel. Windveer, daar so, windveer aan hierdie kant, dan sy, en dan hierdie kant windveer, bokant van die windveer. Baie leerlinge vergeet van hierdie lijntjies om dit donker in te teken, en die windveer op die kant is donker. Dan sy. Ek weet waar die bokant van my fasieplank is, is daar. Ja, dan weet ek net die diepte van die fasieplank. Hulle gee ook vir daai informatie is 300, so 600. Maar hier so onthou, dit is 'n loodregte hoogte, so hy is 'n klein bietjie. Die windveer steek 'n klein bietjie oor die fasieplank. Die fasieplank sal dan op hierdie afstand eindig. So daar sal dan die fasieplankies op die kant. Daar is my fasieplank, en hierdie gedeelte van die fasieplank kan ek nog nie donker in teken nie, want ek het nog nie my geet geteken nie.
Dan sê. Maar hier kort nou 'n dakgedeelte hierso. En hierdie dakgedeelte daar, so 'n hoogte het ek nie. Maar wat ek wel het, ek het die wyte van hier af deur tot daar. So wat ek kan doen is, ek het 'n 30 graad lyn gevat en hier vanaf getrek so intoe. En dan gebruik ek daai afstand daar. Dit sal dan die hoogte wees. Want die helling van die dak hierdie kant gaan ook 30 grade wees vanuit die dakskedule wat hulle gegee het. So hierdie hoogte gaan ek meet. En hierdie hoogte is 21 mm. 21 mm meet ek dan boontoe. 21 mm soontoe. Daar is daar die gedeelte van die dak. Tot op die kant, kyk nou wat ons sê, die windveer het daai lippiekie op die kant en daai lippiekie op die kant by die windveer is 75. Ek gee vir my daai. En 75 skaal 1 tot 50 is 1,5 mm. Nou vir die nokplaat, ek wil net die nokplaat aandui. Die nokplaat, wat hulle gesê die nokplaat het 'n mate. Ek gaan hierdie een aandui. Nokplaat van kant tot kant is 300. So dit beteken van die kant tot daar is 150. Want dit is dan die horisontale lengte so. Teen 30 grade het ek daai gaan bereken of ek kan sommer met 'n hulp aansig hier gaan vasstel. Gee dan vir my 75 loodregte hoogte. So daai 75 loodregte hoogte, weer eens dieselfde soos daai lippietjie daar, 1,5 mm. Daar's my nokplaat, nokplaat se lyn. OK, en dan vir daai dak. Laaste gedeelte wat ek wil doen vir hierdie dak is net my daklyne vir die gegolfde plaat wat ons gaan gebruik. Gaan ek net dit aan. Is dit teels vas, ek 'n paar teeltjies aangebei het. So. Dit die dakke werking ook aandui. Volgende wat ek wil doen is die geet. Die geet se detail. Hulle het my gegee, hulle sê die geet is 140 wyd en hy's 100 mm hoog. So hy's 100 mm diep. So 100 gedeel deur 2 8 deur 50 gee vir daai 2 mm. OK, en dan plaas ons hom so in die middel van daai. En dit beteken ek het 'n geet hierso en ek het die geet hierso. Ek weet ook dat ek 'n afvoerpyp gaan hê. So ek hierso aangedui in die vloerplan hierso. So daai afvoerpyp gaan hierso deur hardloop. OK, en hy gaan daar hardloop. Ons nog nie die detail van die afvoerpyp nie, maar ek weet om ten minste nou kan ek my fasie plank se onderkant voltooi om voorsiening te maak nou vir die afvoerpyp wat voor die fasieplank gaan wees. So daar's my fasieplank, my windveer dak reeds voltooi. Volgende wat ek sal doen is ek kyk na my mure, tot die mure word getrek tot by die natuurlike grondvlak. Net die buitekant van die mure, dis nie 'n deursnee fasie nie, dis 'n elevasie tot waar die natuurlike grondvlak sny. Hier gaan nog 'n muur wees hierso. So oor tot waar hy die grondvlak sny en dan 'n muur hierso langs die kant tot waar dit die grondvlak sal sny. So die natuurlike grondvlak inteken net so 'n bietjie verby die dakoring. Ek kan dit sommer met die vryhand doen oor die lyn wat ek reeds geteken het. Sodra ek dit aanteken, aandui natuurlike grondvlak. Benoem ek dit sommer. Verder wat ek wil doen is ek wil my trappies aandui, ek wil die trappe aandui. Dit is 1000 volgens hulle informasie 1000. En dan sê hulle dit is 300 mm hoog. En met 300 diep 150 mm hoog, so gee vir my 3 en nog 'n 1 2 3 mm. Dit was twee trappe 150 hoog. Ek kan gaan aandui. 1 trappies aangetoken teken volgens die detail wat hulle gegee het. Ek wil dan ook die deur aandui. Ek kan sommer die aansig gebruik hierdie vloerplan gebruik
Hier kan ik die kozijntje zien. Zo, ik ga die kozijn zit hier dan net vat en oorprojecteer. Hier dan die hoogte van die kozijn is 2100 gedeeld door 50 geef 42. 42 mm is daar. En dan moet ik ook die hoogte van die kozijn hier naar buiten. Onderkant van die deur is altijd solide lijn. Als ik druk te doen, kan ik dan nou die voltooide vloersvlak se kettinglijn aandui. En ook die voltooide vloersvlak vir benoem. Daar was geen deur besonderhede nie, so ek het nie nodig om dit aan te dui nie. Wat wel belangrijk is, dat ek moet aandui waar die handvatsel van die deur is, want die deur word in sy toepositie geteken. Glad geen vensters wat ons hoef aan te dui van hierdie kant af nie, maar as het wel twee dreine wat ons moet aandui. Daarvoor gaan ons die dreinse details gebruik. Hulle het vir die hoogte gegee, dit is die dreine is 150 hoog, so dit is dieselfde hoogte as 'n trap. Okay, en hier so het ons die wyte. Ons kan die wyte daar kry, ons kan die wyte vir hierdie drein op die kant kry, en dit was dieselfde as die hoogte van 'n trap. So hier sit ons 'n drein. En hierdie kant het ons 'n drein. Nou met hierdie geet se detail te voltooi, gaan ek hierdie geet aan hierdie kant afhandel. Nou hulle sê vir jou hierso van die geet se detail, gaan dit hierso plaas op die kant, sê hulle ja nee, hierdie geet is 290 van die kant af, en die kant van die geet is mos teen die muur vas. So, ek gaan so klein bietjie weg van die muur af begin. Was my geetlyn klein bietjie weg van die muur af. Ons gewoonlik net 'n bracket waar teen hulle om teen die muur vas sit. Dan 290 gee vir my 5.8 van die kant af. 5.8 van die kant af, dit gee dan vir my waar die geet gaan begin. So dit is lyk my mooi op die kant. Van daai. Maar dit is tot by so die geet begin mooi sit in die kant, so 140 geef jou dan 3 mm vir die geet se wyte. So ons die geet gaan plaas en dan die geet dieselfde hoogte as die ander kant. As my geet se hoogte ek weer eens met die geet begin. In die middel van die geet kom die reënwater afvoerpyp. Hy is 180, so 3.6 mm diep. 3.6. Okay, en hy is 2 mm in deursnee, want dit is 100 mm in deursnee volgens skaal 1:50. En dan die hoekies hier so is 30 grade. Hier vanaf hartlik ons om net 30 grade weer terug na die muur se kant toe, tot waar hy die lijn aan die muur raak. Ok, hier gaan net die konstruksielijn wees. Donker van heel bo tot onder is dit 48 mm.
Hierso onder is nie al die mate se gee van die geet nie. Hier die inkomste gaan ek maar dit net naast en by volgens skaalteken. Oké, dan gebruik ek hierdie geetse informatie, of die reelwaterafvoerpijpse informatie, om die informatie oor te projecteer hierdie kant toe, in die middel daar, onderkant daar, in die middel daar, boekant daar, in die middel daar, en dan, die gedeelte. So, die gaan eindelijk ovalvormig wees, en hierdie na so, en hierdie deurdringingskromme onderste boe, en hierdie deurdringingskromme onderste boe. As my deurdringingskromme is van die geet daar, hier is die deurdringingskromme van die geet hier so, en dan die gedeelte van die geet wat uitsteek. Laastens sal ek die aansig wat benoem. Twee stikke aansig, of een stikke elevasie. Daar gaan ek ook hierdie afwerking hier aan dui. Pleister en verf. En soos ek sê, ek kan miskien gehalte plate ook byskryf. Kom ons hardloop gou deur. Wat gevra was, by die westelike elevasie, het hulle gevra om die buitemure aan te toon, dat was 1, 2, 3 buitemure, hulle moet tot onder gaan. Ons het die 2 treine aangedui, die windveer moet aangedui wees, die fasieplanke moet aangedui wees, daar is ons die fasieplank, jammer hierdie windveer hierdie kant, gaan so klein bietjie oorsteek, die moet in hoogte wees selfs as daai, en dan sy oorrol, so dan is ook daar, so sien het ookie. Jammer, dit is dan aan die achterkant, die windveer, dit is daai gedeelte sien. En dan die geete, daar is die geet, en dan ook die afvoerpijp, en die afvoerpijp hier so.